Welkom by ons goue jare met die uwe André Walters. Ons goue jare is 'n gereelde weeklikse halfuur hier op die gunsteling radiostasie vir ouer mense en hulle kinders en kleinkinders, sodat hulle ook kan verstaan wat die uitdagings is van ouer word. Dag sê, baie welkom by ons goue jare. Ons gesels verder met SAAP of SAVA, Suid-Afrikaanse Vereniging vir Afgetredes. En hierdie keer praat ek met Paul Rosenbrock, wat 'n deskundige is oor die verskillende maniere, die verskeie koopopsies wat 'n mens in aftreeorde kan benut. En hy praat ook van sommige van die gevare van sulke opsies. Dit is in vandag se ons goue jare en moet dit nie misloop nie, is regtig baie belangrik. En dan in ons nostalgie gleef Rina Hugo met liefste Madeleine, ook so 'n paar jaar oud, nee. En ek gaan voort met my besoek aan die oorinstituut waar hulle my ore toets. Soos ek sê, ek wens ek het 'n paar ander ore gehad, maar myne was die enigste wat beskikbaar was. Baie interessant die hele toetsproses. En ek verduidelik dit in 'n hoorbeeld, en ek gebruik die woord hoorbeeld met 'n bietjie humor sin, want dit gaan oor swak gehoor. Maar nou ja, ons keer terug na François Stemmet met sy boererate. Kom ons val weg. Dit is Profiel. Profiel kyk elke week na organisasies wat daarop ingestel is om ons ouer mense te help. Die afgelope week gesels ons met 'n baie interessante organisasie waarvan ek en my vrou nou lid geword het vir baie goeie redes, en dit is SAVA, die Suid-Afrikaanse Vereniging vir Afgetredes, of in Engels staan bekend as SAAP. South African Association of Retired Persons. Nou is dit vir ons besonder aangenaam om Paul Rosenbrock te verwelkom. Paul, baie welkom. Ek verstaan dat jy is 'n direkteur bemarking daar by SAVA. Dis reg, André, is 'n groot plesier om saam te wees. Ek wil baie graag met jou gesels oor aftree opsies. Baie van ons luisteraars staan op aftrede en daar is so 'n angsvallige tyd vir mense. Absoluut. Jy weet, André, een mens moet altyd na aftrede kyk as een pad vorentoe en nie na as een gebeurtenis nie. Want een gebeurtenis sou beteken, gister het ek gewerk, vandag is ek op pensioen en nou sit ek en daar gebeur niks vorentoe, as geen veranderinge nie. En dis gewis nie waar nie. Ja. Daar is een hele siklus lewe vir senior mense. En die siklus bestaan uit baie dinge, onder andere waar jy sal gaan as jy gaan aftree, waar jy gaan bly, hoe jy moet koop, wat een soort van koop jy moet doen, enzovoorts. Ek so indink dat kinders van ouer mense word ook vooral hierna te luister, want hulle het gewoonlik een groot inset in die aftrede van hulle ouers. Geen twyfel nie, daai is so raak soos wat jy dink kan sê, want geen besluit hoort geneem te word en die familie geïgnoreer te word nie. Want een mens kom naderhand net op een punt tensy jy nou allemaal guns doen, een vinnige hartaanvalletjie kry en sommer net weg is oor nacht, kom allemaal op een punt waar jy dinge nie meer vir jouself behoorlik kan doen nie. Ja. En dan is die familie kardinaal. Jy weet, hulle moet jou ondersteun. Het gebeur natuurlijk nie altyd nie, soms is die kinders in Australië of wat ook al, jy weet. Ongelukkig so. En is daarom wat een mens baie versigtig moet wees, hoe jy te werk gaan, by die keuse van die plek waar jy gaan bly. Ja. Want basis is daar twee opsies wat die mens het, daar is twee richtings, laat ons sê, waarin mense kan gaan. Dit word gesê, dat een mens moet bly waar jy is, solank as wat jy kan, tot jy doodgaan, indien moontlik. Dis die een standpunt. Die ander standpunt is, nee, hoe vinniger een mens die regte keuses maak, en in 'n gespecialiseerde aftreeplek gaan woon, hoe beter. Want daar is daar allerhande
fasiliteite wat jou kan help. Wanneer een ou dan begin gly hier en daar, dan is daar die fasiliteite om jou te kan hanteer. As jy val of ietsie. Ja. En jy weet, dis nie net val nie. Daar hak dalk so 'n rekkie of twee hier tussen my ore uit en ek is nie meer by nie. So dan is daar mense wat kan help, nie net professionele mense nie, maar jy is in 'n omgewing van ander mense van dieselfde soort mens wat dieselfde probleme het, en dis 'n baie vriendeliker tipe situasie as wat dit normaalweg in, sal ek sê, 'n oop gemeenskap wat totaal van jong mense tot baie ou mense het. Paul, ek kry die indruk dat jy ondersteun eintlik die tweede opsie, eerder as om aan te hou bly waar jy is totdat jy neerslaan. Man, absoluut, dit is my keuse. Ek en my vrou bly in 'n aftreeoord. Ons het 'n plek gekoop in aftreeoord, doelbewus, want ons het gesien dat wat gebeur met beide my ouers en met my vroukie se ouers. En daar's geen twyfel in ons gemoed. Ons het destyds gesê, toe my skoonma oorlede, so sê ek en my vrou vir mekaar, as ons eendag so oud is, dan gaan ons nie laat ons kinders deurgaan wat ons toe deurgegaan het nie. Ja. En wie wat, ons is nou al meer as so oud, so, maar ons is nou in die aftreeoord. Ja, ons is ook in die aftreeoord. Ek moet vir jou sê dat het skielik en onbepland in ons geval gebeur, omdat ek siek geword het. O, Maskas, ja, jy sien, dit is een van die risiko's, nie? Dit is een van die risiko's. En ons, jy weet, as een mens in die aftreeoord ingaan, daar is 'n paar kategorieë van eienaarskap in aftreeoorde. En ek sê nie enige een van die kategorieë is sleg nie. Maar wat ek wel sê is dat 'n mens baie huiswerk moet doen voor jy ingaan in enige een van die kategorieë om te koop. Want as jy nie die huiswerk doen nie, dan kan jy jouself in 'n moeilikheid kry later wanneer jy nog minder bevoeg is om die ding te hanteer. Ek hoor jou. Ek het gelees dat daar strikvalle in omtrent elke soort aftreekoop is. Absoluut. Kyk, daar's vier soorte. Die een word glad omtrent nie meer gebruik nie. En dit is maar aandeleblok, want jy kan hom nie meer in 'n munisipale gebied gebruik en so aan nie. So ons kan hom maar eintlik vir praktiese doel en is net buite rekening laat. Wat is dit in Engels? Share block ownership. Ja. Dit is daar gewees voor deeltitel gekom het. Ek verstaan. OK, dit is eintlik vervang deur deeltitel. Ja. Ons kan hom eintlik maar van die register afkrap, want hy is amper nie meer in gebruik nie. Die tweede soort wat jy kry is lewensreg. Die derde soort wat jy kry is deeltitel, en die vierde soort wat jy kry is eie titel. En 'n mens moet nou besluit in watter een van daai rigtings jy ingaan. Paul, kan ons dit weer herhaal? Wat is daai vier nou weer? Dit is die aandeleblok. Ja. Okay, wat ons kan afskryf eintlik, want hy is nie eintlik meer van toepassing nie. Goed. Dan is dit lewensreg. Life rights. Nee. Life rights, dis reg. Die volgende een is deeltitel, sectional title. Ja. Okay, en die vierde een wat jy het is eie titel, own title. Met ander woorde, jy is uit en uit die eienaar van die plek as jy dit koop. Absoluut, maar jy is binne 'n oord. Met ander woorde, jy het jou penne en jy het jou huis, maar jy is binne in 'n oord en binne in 'n gestruktureerde omgewing. En jy moet volgens sekere reëls moet jy dan nou lewe. Absoluut. Ja. So, jy weet, as ek nou kyk na die eie titel en die deeltitel, ja, is daar baie wetgewing wat dinge reguleer. Daar's trouwens nou op die 7de Oktober nou, wat nou net verby was, is daar nuwe wette deur wat onder andere die nuwe ombud aangekondig het met die regulasies, en die deeltitel bestuurswet met 'n klomp regulasies wat ook nou wet geword het, wat die situasie baie kompleks maak om behoorlik te bestuur, maar dit is daar om te keer vir die mense wat belê en dalk nie altyd bevoeg is, en dit is nie nou 'n ding van ouderdom, dit is sommer vir almal bevoeg is in terme van kennis en opleiding om
te weet van hulle regte en die goed te kan hanteer nie. Ja, so ja. Dit is daar, dis die agtergrond, maar op die ander ene, op lewensreg, ja. Waar een mens ingaan en koop op lewensreg, ja. Het jy nie een titelakte nie. Daar word niks individueel geregistreer in die aktekantoor as ek nou daar gaan koop nie. Ek het een stuk papier, ek sê een stuk papier is miskien nou nie mooi nie, ek moet liever sê, jy het een document, ja. En in die document is daar een klomp reels, regulaties, voorwaardes, ondernemings, enzovoorts, vastgevat. En die document dien as jou titelakte, dit is jou kaart en transport, ja. Wat jy het, want is nie kaart en transport nie gewone sin van die woord nie. So met andere woorde, as een mens koop op die basis, dan moet jy baie seker maak, dat dit wat in die document staan, is die regte dinge, met die regte voorwaardes, die regte voorbehoude, en so aan, ja, ja. Vir jou, en jou vrou natuurlijk. Ek het gehoor dat het life rights kan baie, baie tricky wees, jy weet. Dit kan, maar het hoef nie. As een mens jou huiswerk doen, dan is het nie te sê dit gaan wees nie. Want daar is van die prachtoorde in die land, wat op lewensregbasis werk, oké? Okay? En daar is nie in beginsel fout daarmee nie. Maar jou regte, of sal ek sê, regte, voorregte, betrokkenheid en so aan, is bietjie meer beperk as wat het is in die ander twee vorms van eienaarskap. Ek sien. Want dit word nie deur een wet voorgeskryf nie, dit word deur die document voorgeskryf. Ja, dis een ooreenkomst tussen jou en die oortontwikkelaar. Korrek. Is een doodgewone contract. Is een doodgewone contract. En daarom moet die contract, as ek en jy contract aangaan, en ek sê vir jou, hier is die contract, gaan jy vir my sê, okay, wacht net so bykie, ek wil net gauw met my procureur praat hier oor, en net kyk dat my kant gedek is. Ja. Nee? En dit, jy moet die selfe ding doen, wanneer jy gaan koop. Ja. Op hierdie basis. Kyk, daar is, ons het nou al 10 minute gepraat, en ek het gauw gewonder of ons die tweede deel van hierdie gesprek na volgende week toe kan skuif. Daar is baie om in te neem hier so, Paul, ek moet jou sê, my kop draai al klaar. En ek wonder of ons oor die volgende twee volgende week kan praat. Met plezier, enige tyd. Dit was Paul Rosenbrock, wat gesels het oor verskeie koopopties in Aftreeoorde. Volgende week sal ons hierdie gesprek voortsit. Saab is a service organization that assists people over the age of 50. Saab provides services that help them to save money through discounts from a wide range of top companies. Go to www.saab.net and join Saab now. It's free. Ja, skink nog een kopje thee of koffie terwijl ons terug sit en luister naar Rina Hugo met Liefste Madeleine. Sus mãos têm nascido em si.
Dit was Liefste Madeleine van Rena Hugo. Ons gaan voort met my oorbeeld oor my besoek aan die oorinstituut waar hulle my ore getoets het. Baie interessante inligting oor hoe hulle het werk gaan om uit te vind hoe hoe erg jou gehoorverlies is. En dit gebeur met baie van ons, hoe ouer ons raak. Ek gesels met Melanie Coetzee van die oorinstituut. Melanie Coetzee het my in 'n klankdigte kamer ingeneem en 'n paar oorfone op my kop gesit en my dan gevra of ek haar kan hoor en so meer. Toe begin sy 'n reeks geluide, ek weet nie hoe om dit te beskryf nie, dit is sulke gonsgeluidjies, jy weet, verskillende volumes en verskillende frekwensies en so meer. Dan elke slag as ek nou die ding hoor, dan moet ek 'n knoppie druk. Uiteraard as ek niks kan hoor nie, dan kan ek nie die knoppie druk nie, en dis waar oor die toets gaan. Kom, ek speel so 'n stukkie van die proses vir jou. Ek hoor jou goed, ja, dankie. Daar hoor ek dit. Ek druk die knoppie. Dis 'n biep biep geluid. Baie sagter die keer, maar ek het dit gehoor. Ek dacht ek hoor iets, maar ek is nie seker nie. So, dis 'n reeks klankies op jou oorfone, moet jy die knoppie druk. Verskillende frekwensie klanke hoor ek. Daar hoor ek nog ene, maar sagter, hulle vang jou, hulle maak het sagter. Sjoe, dit was sag, maar ek het het gehoor. Hoor frekwensies nou. Daar hoor ek dit. Jo, ek denk so. Nou na my linker oor, die selle proces met hierdie piepklankies. Sjoe, daar is een in my sag. Jou gezicht gee weg dat daar een klank is. Ek kan jou uitdrukking sien, daar is een klank wat ek nie kan hoor nie, dan druk ek maar die knoppie. Nee, ek trek jou been. En so hou die toets dan nou aan, terwyl sy eintlik 'n grafiek trek aan die ander kant oor wat ek kan hoor en watter frekwensies ek nie kan hoor nie en watter vlakke ek nie kan hoor nie. Nog baie insiggewend. Dit was die tweede aflevering in my hoorbeeldreeks waar ek gesels met Melanie Coetzee wat my ore getoets het by die Oorinstituut in Volwys. Hulle is natuurlik reg oor die land. Volgende week gesels ons verder. Dan sal ons kyk na 'n tweede toets wat Melanie met my ore gedoen het. Sy spreek 'n woord uit op haar mikrofoon dat ek het op die oorfone kan hoor. Maar nou is hy slim. Sy het al agterkom wat mense wat hardhoorend is, lees, het geleer om mense se lippe te lees. Toe hou sy haar hand so oor haar mond dat ek nie haar lippe kan lees nie. Baie van die woorde eindig ook met letters wat baie dieselfde klink. Dat mense nou nie kan hoor, maklik hoor, wat een van die twee is nie. Spreek en spruit en so aan. En dan kan jy nie hoor of het een T of een K is, wat ook al nie. Maar ons gaan volgende week, sal ons bietjie daarna kyk. En natuurlik ook Melanie se kommentaar oor die hele aangedoente. Boederate met François Stemmet. So François, jy het beloof ons praat oor stevia. Ja, stevia is soms so'n oninteressante ou bosiekie, maar is die wonderlikste verplaasvervanger vir suiker. Baie van ons word deur die dokter vertel oor jy mag nou nie meer suiker inneem nie. Ok, dis vir my soos 'n doodsvonnis, want ek drink nie suiker in my koffie of tee nie, maar ek is nou, sorry, ek moet nou erken, ek is mal oor sweets. Man, jy kan met my toer daarmee. Maar, in elk geval, as jy nou vir jou sê, jy mag nie meer suiker neem nie, dan kan jy ten minste jou koffie en thee nog drink met
soetheid in van stevia. Nou, die stevia suiker kom direct van die plant af. Dit voeg, word die plant stevia genoem? Ja, stevia plant. Jy moet vir jou gerust by die kwekerij kyk of jy een stevia plantje kry. Jy het in die sakdoek grote grondje van jou, het jy wel een plekje vir een stevia plantje. Maar hy voeg geen kalorieë by kos nie. Geen. Dit is net eenvoudig wonderlike. Hulle het met die een van die bestuurders by Margaret Roberts se kwekerij het hulle gepraat. Leef Margaret nog? Ja. Het hulle gepraat, Johannes. Sy is een wonderlike mens. En hulle het vir hom op TV gesê, Johannes, as jy nou moet hardloop hier by die kwekerij uit, wat er plant sal jy saamvat? En het sonder aarzeling gesê, stevia. Ja. Dit dan moet ons nou by die redes wees daarvoor. Ek wil net praat oor Margaret Roberts. Sy, ek het onderhoud met haar gevoer op die oude daad, toe ek nog Radio Safari en daar. En ek het so onder die indruk gekom van wat een buitengewone meis sy was. Jy weet, jy, as jy met haar gesels, dan denk ek altyd, gaan hulle nie een dag nog een techniek uitvind waar hulle iemand sy kennis kan dupliseer in jou kop nie. Ja, ja. Jy weet, dit mag nou aardig klink om dit so te stel. Maar hulle doen het mos, het word nou Google genoem. Ja, maar dan, dit bly nie altyd in jou kop nie, jy weet, ons raak oud. Ja. Maar in elk geval, jy kry een stevia plant by jou kwekerij en ek weet, Margaret Roberts houd het aan, ek het my stevia by haar gekoop. Ja. Nou moet ek erken, my stevia bosie is dood. Bosie, maar toe ek omkoop, toe sê Johannes vir my, meneer, dis die laaste enetjie, en dis die verkeerde tyd van die seisoen om hom te koop. Hierdie plantje is swak, hy is siekerig, maar hy gee my toe daar afslag in een koopie ding. Ja. Maar hy het nie gehou nie. Maar stevia, as hy dalk afgaan, los hom. As die seisoen reg is, dan begin hy weer uitloop van onderaf. Maar in elk geval, as jy so een plant in jou tuin het, kan jy selfs een takkie daarvan neem, blare so een beetje knees, en om so in jou thee koppie druk. Jy weet, en dan smaak jou thee heerlik. Soet! Interessant! Stevia, wanneer het nou gekristalliseer is volgens oom Google, en ons net nou daarover gepraat, het is nou 100% en 200% soeter as suiker. Mm-hmm. Dis natuurlijk nou per volume. Mm-hmm. As jy stevia in jou koffie en thee gooi, dan neem jy werkelijk, andere is die derde keer wat ek het sê, 1/4 van 'n mespuntjie. Ja, so sterk is hy. So sterk is hy. Ek koop het in jou apteek, is relatief bekostigbaar, nie spotgoedkoop nie, maar, want ek meen die goed moet verwerk. Maar jy gebruik soveel minder daarvan, jy weet. Maar jy gebruik so min, een plastiek botteltje stevia, wat ek wou kyk voor ek hier naartoe gerei het, hoeveel gram dit is, maar as ek moet raai, dan is man, sê ek is 100 gram. Hmm. Maar wie jy, hy hou maande. Hmm. Maar hoor nou hier, volgens een vrou, Catherine Ulbricht, sy is een apteker by die Massachusetts Algemene Hospitaal in Boston. Mm-hmm. Volgens haar kan stevia bloeddruk verlaag. Interessant. Dit is vir my baie interessant. Ja. In ander studies het hulle bevind dat stevia type 2 diabetes suksesvol kan behandel. Ja. Jong. En dan sê hulle ook, terselfde tyd, hulle moet daarom nog daaroor baie studies doen. Ja, maar in hulle aanvanklike studies het hulle reeds uitgevind dat stevia diabetes 2 suksesvol kan behandel. Nou as jy daaraan dink, en jy dink aan die bloeddruk, man, dan plant ek sommer 2 van die bosse in my tuin. Maar soos jy weet, ek probeer niemand leer nie. Ek vertel julle van kruie en goeders,
omdat ek in natuurlike middels belangstel. Maar ga gerus as jy iets wat ek genoem het wil koop. Ga na jou apteek toe, kry die pamflette daaroor. En lees self. Ja, gebruik jou kop, dis ook op die een het. Ja, en ek wil dit beklemtoon aan die luisteraars, dat ek sê nie vir jou, jy hierdie ding gaan vir jou werk nie. Dit kan. En die veilige manier om het te stel is, dit kan nuttig wees vir. Die Engelse woord is, it could be beneficial. Dat sê hy. François, ons gesels weer volgende week. Baie dankie vir die besoek, my maat. Lekker om te kuier. Baie dankie François, soos altyd vir jou goeie rade. Ons gesels volgende week verder met François. En intussen, hier is die besonderhede waarom jy kan luister na vroeëre episodes van ons goue jare. Ons trek nou al by episode 43 en dit word op 16 radiostasies uitgesaai dwars oor die land met 'n gekombineerde totaal van 300.000 luisteraars. So dis heel wat mense wat luister en wat baat vind by ons goue jare. Luister daarna by www.facebook.com/ ons goue jare. Klein lettertjies, een woord, ons goue jare. Ja, tot volgende week is het André Walters wat groet. Ek spring op my silver tover die lippel en daar trek ek die lucht. Tot dan is het hou kop, hou koers en hou uit.